Maatjies, dis weer ek, Tannie Nadine van Oogappeltjie Kleuterskool. En vandag het ek twee nuwe vriendjies gebring. Onthou julle, laasweek het ek vir julle my voeltjie maatjies gewys, maar hier is my twee nuwe vriendjies. Nou maatjies, as jy na hierdie vriendjies kyk, is hulle seentjies of is hulle dogtertjies? Hulle is seentjies, né? So hulle is dieselfde. Al twee is seentjies. Ons gaan vandag 'n bietjie kyk na verskille en ooreenkomste. Dit beteken, is hulle dieselfde? Het hulle al twee 'n rooi hemp aan, dan is dit dieselfde, of is dit verskillend? Is dit nie dieselfde nie? Kom ons kyk. Nou, hierso is Jan en hierso is Piet. Kom ons begin by hulle hare. Sê vir my, hulle het al twee hare, né? Dit is dieselfde. Maar is hulle hare dieselfde? O, gats, nee. Een het rooi hare en een het bruin hare. En kom ons kyk. Het hulle al twee oogies? Ja, al twee het twee oogies. Dit is dieselfde. Kan jy nog iets aan hulle gesiggies sien wat dieselfde is? Ek wonder, het al twee 'n neus? Ja, al twee het 'n ronde pink neusie wat dieselfde is. En al twee het 'n groot glimlag. Hulle is so bly om julle te sien. Dis ook dieselfde. Maar maatjies, sê gou vir my, is hulle hemde dieselfde? Is dit dieselfde kleur? Ja, al twee het 'n rooi hemp aan. Is al twee se hemde kortmouhemde? Ja, dit is ook dieselfde. En al twee het twee handjies en twee armpies. Ook dieselfde. Maar maatjies, as ek kyk na hulle broeke, is dit dieselfde. Wat dink julle? Gaan julle vir my sê? Julle is reg. Dis nie dieselfde nie. Hulle broeke is verskillend. Kyk, een het 'n kort broek aan en een het 'n lang broek aan. Is die kleur van die broeke dieselfde? Ja, al twee het 'n blou broek, maar die broeke is nie dieselfde nie, want een is kort en een is lank. Sê gou vir my, is julle voetjies dieselfde? Nee, want hier kan jy sy been en sy voet sien en daar sien jy net sy voet. Nou maatjies, daar's nog iets aan hierdie twee mannetjies wat heeltemal verskillend is. Kyk fyn, kan julle vir my sê wat? Kom ons soek, waar is hulle nie dieselfde nie? Waar is hulle verskillend? Oh, ja, een is kort en een is lank. Nou maatjies, ek wil hê jy moet jou papier en jou kruite gaan uithaal. En dan teken jy ook vir my twee seentjies of twee dogtertjies. En dan kyk jy, wat kan jy dieselfde teken, soos hulle gesiggies, en wat kan jy verskillend teken? Miskien wil jy 'n dogtertjie teken met 'n pers rokkie en een met 'n pink rokkie, of een seentjie wat groot spiere het en een seentjie wat klein armpies het. Gaan probeer jy bietjie self vir my teken. Wat is dieselfde en wat is verskillend? Julle moet 'n lekker dag hê. Lief vir julle. Bye.